Lekker nummer 14. Beon Hartnick, die man is doodlak. Hulle bid op my downfall, but fresh warm met die oontyd. Hy is flex met my cheap shit, but my media is a kroonkyk. Ek kan nie focus op my next bro, kan nie uit as die test bro. As donda dan jou plek bro, ons los 4 bullets in sy bek oe. Hulle bid op my downfall, but fresh warm met die oontyd. Hy is flex met my cheap shit, but my media is a kroonkyk. Ek kan nie focus op my next bro, kan nie uit as die test bro. As donda dan jou plek bro, ons los 4 bullets in sy bek oe. Hulle weet wie in die lead is, ek sal jou tyd nog binnen in die street is. Hy het gehasse vir speakers, sien nou bol ek asof het die leak is. Niemand was daar gewees toe ek in lead is, hulle kom nou wat ek in die seat is. Hulle kom nou wat ek in my peak is, ek weet allemaal wat pad van die kliek is. Hulle ook meet is, man. Ek moet opkijk, kan nie afkijk, van boete as hy hier al voorbij op. Ek moet saambou, kan nie afknou, as hy te kies wat ek in spaie. Maar boel zijn inspector wat lees op my keis is, als vir die ghetto ek maak hulle wees. Is duivels hier buiten wat ek moet vuis, dus kom ek om slim wat ek maak hulle wees. Maak hulle wees. Ek wil een dag so kom in bankies. Ek wil my eie baas wees. Why they don't trust them? En hy soek een klomgejaal. Klomgejaal. Hulle bid op my downfall, but fresh warm met die oontyd. Hy is flex met my cheap shit, but my media is a kroonkyk. Ek kan nie focus op my next bro, kan nie uit as die test bro. As donder dan jou plek bro.